Die woord van die Here gaan vanoggend kom uit Handelinge 1. Handelinge 1 vanaf vers 15. Heilige God, U roep ons ook nou onverwags net so bietjie tot stilstand. Daai geluid wat ons nou hoor, Here, is 'n geluid wat ons nie graag wil hoor nie. En dit is die geluid van 'n ambulans. O Here, ons weet nie waarheen die ambulans op pad is nie. En ons weet ook nie na wie toe nie. Maar ons wil ook net hier nou bid voor U, o Here. Ons het so pas gesing dat ons U weldade sal roem. En o Here, as dit U getroue wil is en U genade, ons vertrou op U. Mag U ook daar voorsiening bring. Here, ons rig ons tot U. U is die genadige God. En in die opstanding van U seun Jesus Christus het U aan ons die ewige lewe gegee. En in U naam en U naam in die hele wêreld laat verheerlik. Verfris ons siele met die lewende strome van U waarheid. Sodat in ons eenheid U vreugde, o Here, volkome mag wees. Amen. Ons is in die tyd voor Pinkster. Donderdag 'n massiewe gebeurtenis wat aangebreek het. Vriende, en ons beweeg so vinnig verby hierdie tyd. Daar het so baie gebeur. God het soveel dinge in plek gebring en ons beleef dit en ons vier dit met al ons belangrike gebeure in die kerkjaar. Pase, 'n ongelooflike tyd. En dan kom Hemelvaart so vinnig en baie min instansies, ons land, het dit nie as 'n openbare vakansiedag nie. So outomaties is ons maar net weer aan hier beweeg en is daar dalk baie goed nou tans in ons lewe, in ons gemeenskapse lewe, wat ons volle aandag dalk mag geniet. Maar hierdie tyd bring 'n ongelooflike waarheid met hom saam, wat so nodig vir ons as gelowiges is, want Hemelvaart, vriende, bring vir ons net weer in belyning met dit wat God hier op aarde mee besig is. Sonder dat ons dit weet, roep Hemelvaart hierdie een vraag, en ook vanoggend vir jou en vir my, waar is Jesus? En dis dalk 'n belangrike probleem vir die tyd wanneer dit Hemelvaart is, dat baie mense dit dalk spontaan roep, maar waar is Jesus nou? Hy het opgevaar hemel toe. En as ons net so vinnig bietjie in die gebeure wil inklim, hy het vir die disippels 'n groot opdrag gegee, wat hulle nou moet gaan doen. Maar dan in dieselfde asem, vriende, keer hy hulle, sê, wag, moet nou nog nie gaan vol energie en vol van julle idees om apostels te gaan wees tot by die uithoeke van die wêreld nie. Nee. Wag. Wag sommer net hier in Jerusalem. Wag vir die belofte van die Vader wat hy beloof. Hierdie dag is 'n besonderse Sondag. En soos ek nou aan die begin gesê het, dat die Nederlandse tradisie dit vier as Weeskind Sondag. Net om ons ook so 'n bietjie te herinner. Waar is ons hier tussen Hemelvaart en Pinkster? So half 'n bietjie verlore. Want Jesus sê, wag, wag nou daar in Jerusalem. Die probleem van hierdie tyd is, vriende, is nie dat Jesus weg is nie. Jesus is nie weg nie. Soos daai grappie sê,
Have you found Jesus? En hy antwoord, ek het nie geweet dat Jesus weg was nie. Dis nie wat dit bedoel nie, vriende. Maar daar's baie mense in hierdie tyd wat Jesus nie altyd kan sien nie. En ons as gelowiges word in hierdie tyd opgeroep, party wakker gemaak, om by hulle te staan, by hulle wat Jesus nie kan sien nie, en om saam met hulle te kyk, waarmee is God besig in hulle lewe? Want ons is verteenwoordigers van Jesus Christus. Hoe is God in hulle lewe, in ons lewe teenwoordig? En dan die dieper vraag, wat is God se plan? Want hy het 'n plan. En ons het dit gehoor in Efesiërs 1, nog voor die grondlegging van die aarde, het hy 'n plan. En daai plan het nie gestop by Jesus en toe hy opvaar hemel toe nie, daai plan word voortgesit deur sy kerk, sy gelowiges, sy volgelinge. Dit gaan verder in hierdie lewe nie net om Jesus te sien nie. Dis nie waaroor dit gaan in my en jou lewe nie. Dit gaan dieper, dit gaan verder. Maar dat ons ook begin verstaan waarmee hy besig is om in ons lewe te doen. Want terwyl God met ons besig is, en dit is hoekom die teks vanoggend so belangrik is, die disippels wat wag, soos Jesus sê. Want terwyl hulle wag, is God besig met 'n plan. En terwyl ons mekaar help om Jesus te sien, te verstaan waarmee hy met ons besig is, in die proses, vriende, is hy besig om herstel te bring. Want dis die grootste ding wat skade gelei het voor Jesus se hemelvaart, voor Jesus se kruisgebeure. Is dat daar skade gedoen aan die verhouding met God. En dit bring ons by vandag. Ons het kliphard in die eerste ontmoeting saam met die kinders vanoggend geskree. Jesus is die koning. Jesus is die koning. En dit is waar hy langs God regeer. Jesus is daar, in die hemel langs God. Maar waar is Jesus hier vandag saam met my en jou? En hier's 'n beeld wat tot in vervulling gekom het met die hemelvaart van Jesus en hierdie tyd waarin ons leef. En dit is dat Jesus by ons is as hoëpriester. Dis bitter belangrik. Want een keer 'n jaar was daar een van die priesterhoofde, omtrent 2500 priesters, net een aangewys om een keer 'n jaar by die allerheiligste deel van die tabernakel in te gaan en dan sonde boete te doen vir die hele volk, vir almal, een keer 'n jaar. En daai sonde vergifnisoffer wat hy gebring het, is wat die Here Jesus vir ons aan die kruis kom vervul het. En vir elke liewe mens wat verlore is in hierdie lewe, is die Here Jesus langs elkeen van ons teenwoordig om ons by te staan as hoëpriester. Hoekom? Want hy het die gawes as die volmaakte hoëpriester om ons by te staan. En die gawes van sy kruisdood en sy opstanding na mense te bring. Dis waaroor dit gaan. En dis die belyning wat ons in hierdie tyd nodig het. Vanoggend se teks. Tussen hemelvaart en Pinkster het ons hierdie Sondag waarin ons is. En ons het nou gehoor, Jesus het donderdag gesê, wag nou in Jerusalem. Hier wag hulle. Dit is waar ons is in die teks.
En daar's 'n rede hoekom hulle moet wag, want God is nou besig met 'n plan terwyl hulle wag. So dis eintlik so half 'n aktiewe wag. God gaan nou iets doen hier vir hulle terwyl hulle wag. Die eerste gemeente in Jerusalem. Vers 15. In daardie dae het Petrus tussen die broers opgestaan. Hy het so 'n bietjie leiding geneem. En dan sê ons teks, daar was ongeveer 120 mense bymekaar. Nou baie ouens sê, is dit nou 'n toevallige getal hierdie 120? Maar dis interessant. In daai tyd, as jy 120 mense bymekaar het, Jode, dan kan jy 'n kerk begin. Dan is jy voltallig om 'n sinagoge te begin. So is hierdie 120 toevallig? Baie ouens sê, dit kan dalk heel moontlik na dit verwys. Vers 16. Broers en susters, sê Petrus, die skrifwoord moes vervul word wat die Heilige Gees vroeër by monde van Dawid oor Judas uitgespreek het. Hy het vir die mense wat Jesus gearresteer het as gids opgetree. Vers 17. Aangesien hy een uit ons geleedere was en deel gehad het aan ons bediening. Daarom moet een van daardie manne, wat die hele tyd saam met ons onderweg was, terwyl die Here Jesus onder ons gekom en gegaan het, en dan nou vers 22, van die begin af, van die doop van Johannes af, tot op die dag dat die Here van ons opgeneem is, saam met ons as 'n getuie van sy opstanding optree. Hulle het toe twee voorgestel, die 120, bekend as Barsabas, wat ook Justus genoem is, en Matthias. Vers 24, daarop het hulle soos volg gebid: U Here, wat almal se harte ken, wys U uit hierdie twee die een aan wat U gekies het om die taak van hierdie diens van apostel oor te neem, waarvan Judas afvallig geraak het, om na die plek te gaan wat hom toekom. Toe het hulle geloot en die lot het op Matthias geval. Hy is daarop by die 11 apostels gevoeg. Vriende, wat 'n ongelooflike verhaal hier tussen Hemelvaart en Pinkster. Wagtend op die belofte van God wat vervul sal word met die uitstorting van die Heilige Gees. Maar hierdie eerste gemeente hier in Jerusalem, hulle moet nou 'n leier kies in die plek van Judas. En dan wys God 'n plaasvervanger aan en so bevestig hy dat hy sy kerk onderhou. En hier's net so 'n paar momente wat ek wil uitlig uit die boodskap wat ons vanoggend gelees het. Die eerste moment vir ons hier vanoggend is dat God hier by hierdie groepie, hierdie eerste gemeente, dat hy by hulle aan die werk is. Jesus het gesê, wag. Hier wag hulle en hulle moet ietsie doen. Daar's herstel wat moet gebeur en hier is God nou by hulle betrokke. Dit is 'n menslike verhaal. Dis 'n menslike verhaal van verraad, Judas. 'N leierskapkeuse wat hulle moet oefen, mense. En dan sien ons hier in vers 22 'n belangrike rol wat hierdie persoon moet vul. En 'n belangrike rol vir alle kerke van die begin dwars deur tot hier by ons vandag en vir alle kerke wat van hier af sal voortbestaan. Wat? Die getuienis oor die opstanding van Jesus Christus. Dat hulle daai opdrag as 'n kernopdrag van God neem, opneem. En vriende, ons wat vanoggend hier sit,
Dit is ook waar van die medegelowiges wat nie meer hier saam met ons is nie, wat ook hier getuies was oor die opstanding van Jesus Christus. Dit getuig van hulle nalatenskap. En dat ook ons vanoggend hier hierdie opdrag ernstig moet neem in vers 22. Dat ons vanoggend hier vir die wêreld getuienis is oor die opstanding van die Here Jesus Christus. So gebeur hierdie verkiesing dan. Maar hierdie verkiesing gebeur in diepe afhanklikheid van God. Hierdie verkiesing gebeur in die erkentenis dat God groter is as ons besluite. Dat God groter is as ook ons foute, en dit bring my by die tweede moment wat hier in hierdie gedeelte belangrik is. Die herstel wat nou eers in hierdie gemeente moet gebeur. Die gedeelte vooraf hierdie gedeelte, vriende, vertel vir ons van die skade wat in hierdie gemeente gebeur het van ons teks. En dit is dat Judas gefaal het. Maar Judas was nie die enigste een nie. Onder die disippels en die apostels was dit ook Petrus wat Jesus verloon het. En hier staan hy nou op en hy neem leiding. Petrus. Vriende, by die kruisiging het die apostels en die disippels weggehardloop van die kruis af. Hierdie kerk het weggehardloop op die kritiese tyd van die wêreld, van God se plan wat in vervulling kom, het die kerk weggehardloop. Hulle het gefaal. In hierdie gedeelte, vriende, kan u sien, en ek hoop u kan dit vanoggend insien, hoekom hierdie ouens moes wag. Hoekom dit so belangrik is vir my en vir jou, vriende, as gemeente, om te wag in die teenwoordigheid van God, want hy is besig om sy planne in vervulling te bring. Hy is besig om ons op 'n besonderse manier sy teenwoordigheid te laat sien binne hierdie wag. Binne hierdie wag van die disippels bewaar God sy kerk. Sorg hy vir sy kerk. Kom sy getrouheid hier na vore. En ook aan die nuwe gemeenskap. God lê hom toe. Hy verbind hom tot hierdie gemeente in Jerusalem. Ook die kerk wat nou sal voortspruit na Pinkster. Hy verbind hom tot hulle. Is daai verbintenis nie ook hier nie? 2024 jaar later. Steeds verbind God hom met sy kerk. Maar hier lê 'n krisis in hierdie gedeelte. En ek dink, miskien kan ons vanoggend hier net so ietsie daarvan verstaan. Dalk miskien beleef. En dit is dat ons in hierdie tyd, wat 'n tyd, die Paase tyd, die tyd tussen Hemelvaart en Pinkster, Pinkstertyd, dat ons in hierdie tyd waarin ons nou is, dat ons in 'n geweldige paradoks leef. En wat bedoel ek daarmee? Ons leef teen ons persepsies en ervarings in. En dit is wat hierdie tyd van ons vra, vriende, en dis hoekom dit partykeer nogal moeilik is in hierdie tyd om gefokus te bly. Hoekom? Aan die een kant het Hemelvaart kom aankondig in Efesiërs 1 dat God voor die grondlegging van hierdie aarde alles reeds in plek gesit het in Jesus in. En dit was die geheime plan wat God lank reeds gehad het, voor hy gesê het, laat daar lig wees en alles in bewerking gebring het. Het hy 'n plan gehad. En met Paasfees
En dan spesifiek nou hier met die opstanding van Jesus, vriende, het daar 'n geweldige krag na vore gekom. Want nou het Christus al die magte, vriende, al die magte wat daar in die wêreld is, oorwin. En ons het dit nou gesing ook. Hy het ons bevry van die mag van sonde. Ons glo ook dat hy ons bevry het van die mag van die dood. Maar vriende, ons leef in die paradoks. Hoekom? Want ek staan hier en dalk sit daar ook van u wat die teenkant beleef. Dis ons realiteit. Ons beleef aan ons lywe die sonde. Ons leef, voel aan ons lywe die dood en die seer. Hierdie magte wat Jesus vernietig het. Ons voel hierdie magte aan ons lywe. Selfs die bose wat daar is in die wêreld. Ons voel dit aan ons lywe. En daarom bly hierdie getuienis van vers 22 van die opgestane lewende Here Jesus Christus die kernopdrag van die kerk en sal dit die kernopdrag van die kerk bly, so hoop ons, so glo ons, so vertrou ons. Want dit is ook op hierdie dag wat ons by mekaar kom vanoggend, opstandingsdag. Elke Sondag vier ons die krag van die Here Jesus as opgestane lewende Here. Die eerste kerk het hierdie taak ontvang, so ook ons vanoggend hier teenwoordig. En ook ons sal dit aan die generasies wat kom oorgee. Soos die apostels van ouds, en hiermee wil ek afsluit, in my voorbereiding het ek tot 'n groot skok in hierdie gedeelte afgekom. 'N massiewe groot skok, vriende. Dit het my geweldig geskok. Soos die apostels en die gelowiges van ouds, vra ons ook vir God vir leiding. Die Here se hand oor ons. En wat ek daarmee bedoel, in ons voorbereiding en in ons beplanning, vriende, vra ons ook, glo ek, hoop ek, bid ek, vra ons na die hulp van die hand van die Here. Vriende, dit is tog wat ons as kerk doen. Maar hierdie gedeelte roep ons op, en dit is wat my geskok het. Dat ons beplanning doen voor Kersfees. Ons beplan ons jaar, volgende jaar, hierdie jaar. Maar dis nie wat hierdie eerste gemeente gedoen het nie. Jesus het met hemelvaart vir sy disippels gesê, wag. Daar het al so baie goed gebeur wat julle al verby van geleef het. Alles wat al gebeur het in die wêreld, hierdie jaar. Wat sal gebeur as ons jaarbeplanning doen in die tyd voor Pinkster en nie voor Kersfees nie? Wat sal gebeur? Wat sal gebeur as ons rekening hou, want dit het ons al hierdie nou in hierdie tyd, vriende, die sekerhede van hierdie jaar, dit wat God al vir ons gegee het. En ons is ook bewus in hierdie jaar van die onsekerhede. En is hierdie nie dan nou die ideale tyd, die perfekte tyd, om God in te roep en sy saak in te roep in die onsekerhede en die onsekerheid wat ons dalk mag hê nie? Wat sal gebeur? Wat 'n gedagte. Doen ons dit op hierdie vreemde tyd? Kan dit ons help om rekening te hou met die sekerhede en die onsekerhede?
En is dit nie die dinge wat uiteindelik ons ook help om te sien waarmee is God besig nie? Met ander woorde, ons jaar is dan tot die volgende herdenking van die paasgebeure. Want daar sal God ons weer kom belyn. Hierdie tyd is 'n besonderse tyd. Die uitnodiging kom beleef hierdie week van vanaand ietsie van hemel op aarde. En my gebed vir jou is, mag jy ook in hierdie week net 'n bietjie stil word, net 'n bietjie wag op die belofte en die vervulling van sy gees in jou en my lewe. Moenie vergeet, ons is 'n gemeente en ons vat hande nie. Wat is God se plan vir ons hier in Hartenbos? Dalk kan jy saam met my hande vat. Ja, Here, ons sal wag op U. Lewende God, lank gelede was dit vroue gewees en Here, U weet hoe besonder en spesiaal is die vroue vanoggend in ons midde. En dat dit die vroue was, getroue vroue wat die goeie nuus verkondig het, Jesus leef, hy het opgestaan. En die wêreld is vir ewig verander. Leer ons om getrou te bly aan hulle geloof, sodat ons getuienis ewe vurig sal wees, ons liefde ewe diep en ons geloof ewe waar. Amen. Kom ons staan as verskillende gawes by mekaar om die Here vir oulaas in ons midde te aanbid. Kom ons staan met ons slotlied. Here God van liefde. Die Here God sal julle seën. Die Here God verhoor gebede. Die Here God staan ons elke dag by. Hy is daar met sy liefde, met sy genade en die krag van die Heilige Gees wat my en jou regop hou. Gerig na die Here.